Goeiemôre. Ehm ja, soos wat ek nou reeds gesê het, my vertellings begin nou einde se kant toe te staan. Maar soos wat ek vir julle vertel en weer deur al die foto's werk en die kommentaar en die vrae wat ek van almal af kry, gee dit vir my 'n uitstekende idee van hoe om die skryf van my boek te benader. So ek sê vir julle elkeen dankie vir julle belangstelling en al julle comments en so aan. Dit help my ontsettend baie. Ek het nou deur die foto's gekyk weer, toe sien ek Emmy se 6de verjaarsdag daar op Belter. Nou my goeie vriendin Kobie Botha het vir my voordat ons Kongo toe is, 'n resepteboek gegee wat idees is van kinderpartytjies en tema koeke. En die kinders was absoluut mal oor daai boek gewees. En toe as hulle verjaar dan kry hulle daai boek en vra hulle nou vir my dan kies hulle nou 'n koek in daai boek wat hulle wil hê. Maar dit is baie mooi koeke en dis baie spesifiek. So jy moet nou nogal weet wat jy doen. En natuurlik al die regte bestanddele hê. So hierdie verjaarsdag van Emmy toe hy nou 6 word, toe kies hy 'n rooi buskoek. Wat lyk soos 'n bus, 'n Londen bus eintlik. En ek sê toe, okay, dis reg, ons gaan nou kyk wat ons kan doen om hierdie koek vir hom te maak. En rooi versiersuiker kleursel of koekkleursil is ons geneig om goeders baie pink te maak. So op die einde het hierdie buskoek van Emmy uitgekom, pink soos hierdie mouse. En ek het al die rooi voedselkleursel ingegooi, dit het nie rooi geword nie, dit was pink gewees en dit het toen op die einde gelyk soos 'n regte Afrika taxi. En dit het eintlik baie oulik uitgekom, hy het baie karakter gehad en Emmy was over the moon, hy was mal daaroor. En die enigste maatjie wat saam met hom daar was vir sy verjaarsdag was nou sy sussie Bea Marie. En ek en Wynand en oom Hannes en tannie Trudy, hulle was ook daar. En toe hou ons almal nou saam partytjie vir Emmy se 6de verjaarsdag. En daai dag het Bea nogal vir my gesê, "Mamma, ek is so bly Emmy word 6," want ek dink dit was net 'n slag bietjie iets op hulle vlak wat hulle kan geniet is om koek te versier en kersies dood te blaas en so aan. Maar toe ek en die kinders toe nou terug is in Suid-Afrika aan die begin van 2014 toe hulle begin met skool, het Emmy graad R toe gegaan. En die dag gaan haal ek hom by die skool en ek vra wat het hulle gedoen en so aan en hy sê nee, hulle moes in die klas nou iets vertel oor hulle lewe, oor hulle pa en hulle ma en waar hulle bly en so aan. En dit wys mense moet versigtig wees wat jy voor die kinders sê want hulle sê vir mense, nee, ons het niks nie, ons het nie 'n huis of 'n kar nie want alles is in die Kongo. Maar dit het ons dan by my ma gebly het en die dag toe Emmy nou sê hulle moes in die klas iets vertel oor agtergrond oor hulle self. Toe vra ek vir hom, nou sê net jy vertel van die boerdery in die Kongo, het jy vir hulle gesê ons bly in die Kongo. Toe sê hy ja, maar hulle glo my nie. Toe dink ek nogal, ja, 'n mens sal dit seker nou kry omdat dit eintlik half ek wil nie sê belaglik klink nie, want dit is heeltemal iets heeltemal buite die gewone. Maar toe aan die einde van die jaar van 2014, toe het ek en die kinders by Wynand in die Kongo gaan kuier vir daai Desember vakansie. Toe het hy gereël met ons vriende Frank en Chantel in Pointe-Noire. Frank is die ou by wie hy die pak geleen het vir die Brazzaville protokol. Hulle het ons praat van 'n beach house wat ook deel is van daai shacks waarvan ek julle al vertel het, maar nou net die meer netjiese weergawe, meer permanente struktuur. Toe gaan ons nou vir die Desember vakansie by Wynand kuier, 'n paar dae op die plaas en dan 'n paar dae daar teen die see. En daar is ook weer eens, daar's nie krag nie en jy moet voor die tyd, ek kan nie onthou wat het ons presies gedoen vir vars water nie. Ek dink hulle reël voor die tyd laat daar vars water in hulle reservoir getap word. In Pointe-Noire werk dit so, as jy wil skoon bruikbare water hê, dan bestel jy water, dan kom 'n watertrok met 'n pyp en dan ry hy nou daar deur die strate en dan staan hy in die straat met 'n moeëse lang pyp soos 'n brandweerwa en dan tap hy nou vir jou skoon bruikbare water in jou reserve watertanks bo op die huis se dak. Hulle het seker iets soortgelyk daar op die by hulle beach house gereël
En hulle het 'n generator daar, maar hy werk ook nie altyd soos hy moet nie en wat ook al, maar gelukkig kry Wynand sulke goed maklik aan die gang. So dit hy dit alles nou gereël sodat ons nou in redelike gerief daar kan gaan bly. Want omdat dit so ontsettend warm is natuurlik, wil jy nie daar teen die see bly sonder aircon en sonder krag met klein kindertjies en die hele storie. Okay. So dit is toe nou die deel waar ons deur regtig erg lokasie gery het om daar uit te kom. Dan kom jy daar aan, dan is dit hierdie perfekte mooi strand met 'n mooi huisie en 'n fasiliteit en 'n afdak en 'n slaapkamer. En natuurlik hierdie ongelooflike mooi uitsig en jy het basies die hele strand vir jouself. En toe ons toe nou vlieg Kongo toe het ek kort voor dit my hare laat sny. Toe was ek nogal nie baie happy met die haarsny nie, want die vrou het my hare te kort gesny, maar dis nou maar daarna toe. Nou gaan ek Kongo toe en toe het ek nou 'n strandhoed wat ek wil saamvat vir my ligte vel in daai bloedige son. Nou wil ek nie die hoed in my tas pak nie, want hy gaan plat druk. Nou sit ek nou maar die hoed op my kop. Ek vlieg nou met die hoed op my kop Kongo toe. En toe dink ek die mense op die lughawe moes seker gedink het hierdie vrou besef nie sy gaan Kongo toe, dat dit is nie 'n holiday plek soos Mauritius of so nie, dit is 'n Afrika land. Niemand vlieg met 'n strandhoed in Afrika op nie, maar ek het. En toe ek nou die dag op die lughawe aankom en Wynand kom haal vir my en die kinders, toe pla my te kort hare my, nou wil ek, toe ek nou vir Wynand groet en hom sien en alles, daal ek die hoed af, toe sê ek vir hom, dink jy nie maar, is my hare nie te kort gesny nie? En hy sê, nee, maar jy het 'n moerse hoed op. Toe sê ek, lyk soos 'n Europeër wat vir die eerste keer in my lewe in Afrika kom. Ja, dit het seker maar so gelyk, maar ek het my vakansie in Point Noir embrace met my strandhoed. En ja, Frank en Chantal was altyd baie akkommoderend wanneer ons daar aankom en hulle het ons rondgewys en gehelp met dingetjies hier en daar. En toe is ons nou eers daar na hulle huis toe om hulle te gaan groet en so aan. En hulle het 'n makbokkie in hulle tuin wat hulle aanhaal. Toe nou al vir jare is die makbokkie daar in hulle tuin. En hulle het 3 rifrig honde met mensname. Die een se naam is, ek weet net mooi onthou, Dexter, soos Dexter, maar dan net die French version. Baya en Leon. Okay, ja, dit is die 3 honde se name en hulle word behandel soos kinders, né? Hulle is baie goed versorg en hulle slaap in die huis en so aan. Maar Frank en Chantal is baie lief vir diere, so hulle het so 'n verskeidenheid van troeteldiere en hulle het 'n King Spaniel, daai klein hondjies ook gehad. Ek is nie presies seker hoe mense nou die hele naam sê nie. Cocker Spaniel, King Cocker Spaniel of so iets. Wat partykeer saam met hulle gekom het daar na die plaas toe. Ek het daarvan ook 'n foto. Dit was terwyl Stefanuti besig was om hulle strukture daar op te rig. Dan sien jy die houtwerk so agter my, dan staan ek dan met hierdie kosbare bollerige hondjie in my hande. En haar naam was Corona, believe it or not, vernoem na die bier. Maar in elk geval het ons onsself nou gaan tuis maak by hulle plek daar teen die strand. En dit was natuurlik lieflik geweest. Ek het pragtige foto's daarvan. En dit ons daar 'n massive krab teëgekom. Weer een van daai huge krabbe wat ek in Point Noir so voorgeskrik het wat onder die toilet uitgehardloop het. Toe die krab nou daar aangeskuif gekom. En dit is almal nou hysteries oor die krab en die kinders en ons het hom iets gegee, 'n stok of 'n skulp of 'n ding wat hy so vasgeklou het. So toe die krab ons nou nogal vir 'n rukkie geëntertain, maar dit is die grootste krab wat ek nog gesien het. En dit Wynand vir my vertel ook, in Angola op die strand is daar, ek weet nie of dit 'n seasonal ding is of wat nie, maar hulle het een aand in tente op die strand geslaap en toe hulle die volgende oggend opstaan, toe lyk dit asof iemand die hele strand met 'n besem gevee het of gehark het. Maar fyn en perfek. Toe was dit eintlik duisende krabbe wat uitgekom het en die hele nag so oor die sand geloop het, wat nou die sand so laat lyk asof dit gekam was. Ongelooflik. Ek is mal daaroor om sulke goedjies te ervaar wat 'n mens nooit geweet het eers bestaan nie. En toe ons nou vakansie hou by Frank hulle huis,
Toe het ons sommer onder die afdak gelê in tuin en aan die slaap geraak en net heeldag gelê en ontspan, soos die ideale vakansie. En die kinders het langs my in die slaap geraak en so aan. En die dag toe slaap Bea vas. En ek en Emmy wil toe nou end op die strand gaan stap. En ons gaan stap toe nou. En soos wat ons stap, sien ek hierdie seegrasse wat so op die strand lê. En ek kyk so en ek sien maar hierdie een beweeg, né? En toe ek weer kyk te sien ek dit is wragtig 'n slang. Nou is dit hierdie slang wat hier op die strand aankom, maar hy seil seil nou op die harde sand waar die branders spoel. En as die water kom, dan lig hy net sy kop so op. Dan staan hy stil, dan spoel die water, dan trek die water weer terug en dan seil hy weer. En ek en Emmy stap so wye draai om hierdie slang, né? Ek sê van bly ver weg. Toe het daar in die tussentyd 'n ander persoon wat op die strand was, 'n Kongolees, gaan toe na die huis toe waar ons nou bly. Nou daai huisie se kan ek maar sê opsigter of die een wat skoonmaak daar en so aan. En hy sê te vir hom daar is 'n slang op pad daai kant toe. Toe het die een wat daai huisie skoonmaak dadelik gegaan en iets gekry, seker maar 'n panga, hulle het almal pangas by hulle. Dit is 'n ding wat hulle maar net altyd by hulle het. Toe het hy die slang doodgemaak want hy het toe vir Wynand verduidelik dat die slang waarskynlik op pad is daar na ons toe. Jesus. Nou swem jy in die see en die kinders swem in die see en dan dink jy nou aan al hierdie goeters wat saam met jou daar swem. So weer eens te danke aan die genade, het nie een van ons 'n slagoffer gewees van 'n slang of iets leliks in die tyd toe ons daar was nie. En ja, so dit is dit na die einde van die slang. En toe Bea daar wakker word en ons praat van hierdie slang wat ons in die see gesien het, toe is sy verskriklik ontstel en baie kwaad, omdat ons aan nie saamgevat het om te gaan stap nie. En selfs 3-4 jaar later, toe ons lankal nie meer in die Kongo bly nie, wanneer sy oormoeg of emosioneel raak, dan huil sy omdat ons daai dag sonder haar gaan stap het, want sy wou ook die slang gesien het. So dit het haar baie lank tyd gevat om my te vergewe daaroor. En ja, so het ons nou die tyd daar spandeer en ons was weer terug plaas toe ook. En dit was vir my lekker geweest om op die vliegtuig te klim met 'n retourkaartjie. Van die eerste keer toe ek gegaan het, was dit met 'n one-way ticket. En dit was nogal geestelik, het dit nogal 'n uitwerking op 'n mens om te weet jy het nie 'n retourkaartjie terug Suid-Afrika toe nie, uit 'n plek uit soos die Kongo. Dit ek nogal vir myself in my joernaal geskryf. As ek weer terug sou gaan Kongo toe, indien ons voldoende finansiering kry, dan sal ek altyd seker maak dat ek 'n retourkaartjie het, dat ek net weet ek het daai opsie om gou terug te gaan Suid-Afrika toe as ek voel dinge raak te veel. Maar ja, dit ons nou ook daar op die strand natuurlik fantastiese foto's geneem en so aan. En daar is 'n baie mooi foto wat Bea so sit op die strand en dan is daar 'n pragtige stomp wat so in die see lê. En hulle het op daai stomp gespeel en op hom geklim en in die water ingespring en so aan. So het sy haar voetjie die eerste dag seer gemaak as sy van hom afspring te swik sy haar enkel. So dit is sy nou hinkepink die hele vakansie. Maar toe ons so sit in die strand so geniet, dis nie ons plek nie. Ons kom nie reg met die boerdery met die finansiering nie. En alles is net so in between want ek en die kinders moet nou weer terug aan Suid-Afrika toe en Wynand gaan aan op die plaas. Toe het die gedagte by my opgekom wat ek al gehoor het dat hulle sê you don't have to own the beach to enjoy the beach. En dit is ook iets wat my altyd sal bybly. Dit is absoluut so waar. Eintlik met 'n mens alles net geniet. Jy hoef nie dit te besit om dit te geniet nie. En ja, toe vroeër op die plaas, vroeër in gedurende 2013, was ek eendag weer baie emosioneel en moedeloos geweest. Toe het ek vir Wynand gesê, hy sal tog maar 'n boek moet skryf oor sy lewensverhaal, want ek het nie 'n idee waar eers om te begin en waar om te eindig, om die details te vertel vir Emmy en Bea Marie eendag oor hulle pa se lewe nie. En want ek ken glad nie die storie nie, hy het dit nog nooit vir my vertel nie. Ek het vir Wynand leer ken as Wynand, en ek het vir hom lief geraak, en hy is net vir my Wynand. Ek het nie geweet wat is sy agtergrond, dat hy ek weet dat hy in die weermag was, net basiese goed. En ek het op 'n stadium toe ons seker nog uitgegaan het of jong getroud was,
vir hom gesê, "Hoor jy moet nou 'n bietjie vir my vertel presies wat het daar gebeur." En hy het net nooit daarby gekom om dit vir my te vertel nie. En toe ons nou daar in die Kongo was, toe sê ek vir hom, jy weet, ek moet eendag dit vir Emmy en Bia kan oordra, as hulle vir my sou as hulle meer wil weet oor Wynand. En ek sal dit nou glad nie vir hulle kan vertel nie. Ek gaan nie daai detail kan deurgee nie. Toe sê hy nogal vir my, ja nee, maar mens skryf eers 'n boek oor jouself aan die einde van jou lewe. Dis nou tipies 'n antwoord wat ek van Wynand af wil kry. Sê ek, weet jy kan nie eintlik self bepaal wanneer is die einde van jou lewe nie, so jy moet maar nou nog skryf terwyl jy die kans het. En daardie Desember maand aan die einde van 2014, dis sit ons by daai beach house van Frank, hulle te praat ek en Wynand oor die situasie in die Kongo, ek en die kinders wat by my ouers in die huis bly. Dit is glad nie ideaal nie en dit is nie lekker om so aan te gaan nie. Toe het ek en hy vir mekaar gesê, 2015 wat nou voor lê, is ons jaar. Ons gaan dit maak werk, maak nie saak wat nie. Ons gaan nou alle maniere van finansiering weer probeer aansoek doen, weer vra vir hulp, weer wys wat gaan op die plaas aan, wat is die potensiaal, et cetera. En toe sê Wynand ook, en in hierdie jaar wil hy sy boek begin skryf. Toe is ons finansies ook nog so skraps, dat hy nogal vir my gesê het, net die paar rand wat ons nou het, sal dit reg wees as hy vir my 'n laptop koop daarmee, want hy gaan 'n laptop nodig hê om sy boek op te skryf. En toe besluit ons, okay, gebruik die geld vir 'n laptop, want ons nou net R15 oor, maar dis okay, dan het jy daarmee rekenaar, dan kan jy nou aangaan. En toe het Wynand nou terug is plaas toe, en ek en die kinders is nou weer terug Suid-Afrika toe na die Desember vakansie. Toe het Wynand sy boek begin skryf terwyl hy gewag het vir die oes op die lande om gereed te raak, om af te kom. Toe was dit eintlik ideaal geweest, want al daai fasiliteite van Stefanuti wat daar gestaan het, was toe nou van so 'n aard dat Exxaro hulle materiale en goed daar gestoor het. Want storage in die hawes is ontsaglik duur. En dan as hulle dit wil skuif en elders gaan stoor, is dit ook ontsettend duur. Toe maak dit nou net sin en los dit op die plaas, dan hoef jy dit nie te skuif na 'n ander fasiliteit toe nie. En toe kry ons daardie passiewe inkomste van Exxaro af, wat ons toe so op 'n manier kon aanwend vir die boerdery so 'n bietjie en vir lewenskoste en so aan. So toe het ons daarom nou 'n inkomste terwyl Wynand kan sy boek skryf en terwyl die min of meer oes wat hy het op die landerye staan. So hy het die beste gedoen wat hy kon onder die omstandighede. Toe het hy Judas Bok geskryf en dit was eintlik die ideale omstandighede, want hy was heeltemal alleen op die plaas. Niemand kon sy aandag aftrek, of vrou en kinders wat kla oor vleermuise en moun omdat hulle in die Kongo is en al sulke tipe van goeders nie. So toe kon hy nou lekker fokus en diep gaan delf om nou hierdie storie te dokumenteer. En so is Judas Bok gebore in 2015. En toe hy besig was om die boek te skryf, dan e-mail hy vir my die stukke soos wat hy vorder. Toe ek in Pretoria my ma se huisie aand en ek lê en ek's gereed om te gaan slaap, maar nou lê en lees ek die e-mail wat hy vir my gestuur het van sy boek tot op daai punt. En hier huil ek so dat ek nie kan praat nie. En hy bel my om te vra wat dink ek van die boek. En ek huil so, ek sê vir hom, dis my verskriklik erg om te dink dat jy deur dit alles is en daar's niks wat jy daaraan kan doen nie, dis klaar verby. Ek het nooit besef dit is wat hy alles deur is nie. Toe sê hy so, "Ai my mens, dit is darm nou al 30 jaar gelede." Toe sê ek, "Ja, maar nog steeds, jy is daardeur." Ja, toe sy boek nou voltooi is, het ons dit begin adverteer op Facebook, omdat ons dit self uitgee. Ons maak nie van uitgewers gebruik nie. En dit het net weggehol. Ongelooflike belangstelling gekry. Wynand het eers gesê, kom ons print so 50 boeke en kyk eers hoe dit gaan. Want hy het nie 'n idee gehad of mense sal belangstel om die storie te lees nie. En ook omdat dit maar 'n duur storie is om 'n klomp boeke te laat print. Lang storie kort, ons het op die eerste batch was 1000 boeke gewees. Alles is verkoop. Dit staan nou al op hierdie stadium seker 14,000 kopieë verkoop, wat baie beter is as 'n bestseller in Afrikaans.
Ja, so het ons aan die einde van 2015 toe het Wynand gesê, kom ons doen 'n vakansie en 'n boeketoer in een. Dit was sommer net 'n idee wat hy gekry het. Dan klim ons in die kar en ons ry deur die hele Suid-Afrika en ons gaan by elke dorp aan en ons gaan staan daar waar mense ons kan sien en ons verkoop die boeke en ons adverteer dit op Facebook. So baie mense het toe nou al vir my gevra, wat is nou eintlik die rede hoekom het ons teruggekom Suid-Afrika toe? En dit was 'n sameloop van omstandighede. Dit was 'n kombinasie van 6 jaar se leebeloftes van finansieerders, 6 jaar en 12 seisoene se pogings van bloed, sweet en tranedal om die boerdery te laat werk. Dit was vir my 'n tranedal. Wynand het bitterhard gewerk om dit te maak werk. En hy het dit gemaak werk. Dit was net onvoldoende omdat die finansiering nie voldoende was nie. Dit help nie jy plant, maar jy kan nie jou oes afhaal nie. En mors jy mos nou jou geld. So dit is wat toe nou, ja, baie hartseer dit het gebeur. Ek het al vir julle vertel van die oeste wat op die lande gestaan en vergaan het. Ongelukkig is dit nou maar wat 'n paar jaar gebeur het. So toe het ons grond het mos ook in gedrang gekom. Daar het eendag 'n minister opgedaag met 'n gevolg van soldate en hulle was baie lelike attitude gehad en was half aggressief geweest en vir Wynand gesê hy het 5 ure om die plaas te verlaat. En toe Wynand dit onder die aandag bring van die mense wat werk met die grond en die autoriteite en so aan. Toe kon ons agterkom dat hulle houding is van so 'n aard dat hulle ons nie gaan help nie, want hulle het waarskynlik self 'n aandeel daarin. En dis nou maar ongelukkig wat daar gebeur het. So toe het die boeke groot aandag en tyd van Wynand geverg en al hoe meer en meer. Toe moes hy maar net tot op 'n stadium die keuse maak. Gaan hy aanhou probeer doen in die Kongo wat ons mee besig was, of gaan hy nou voluit agter die boeke? Want dit is eintlik wat hy nog altyd wou doen, was om te skryf. So ek sê ook altyd, ons het Kongo toe gegaan om te gaan boer, en hy het teruggekom as 'n skrywer. Sy groot droom, wat hy nog altyd wou doen. Hy staan nou op 10 titels later, en ons kyk nie terug nie. En ja, van al daai wonderlike avonture en goeders wat op die plaas gebeur het, laat dink dit my aan die fliek Second Hand Lions, van die 2 mans wat ook ongelooflike avonture in hulle lewens aangepak het. En toe hulle eendag oud is, toe sit hulle op die stoep en dan vertel hulle nou hierdie verhale van alles wat in hulle lewe gebeur het. En heel aan die einde waar hulle nou al oorlede is, dan praat 'n seentjie wat by hulle groot geword het met sy seentjie. En hy sê toe, nee, hierdie 2 ou ooms is nou oorlede, maar hulle het in hierdie huis gebly. Toe vra daai klein seentjie, "Dad, did they really live?" En toe kyk die pa so af vir die seentjie toe sê, "Yes, they really live." En dit is 'n ongelooflike impak wat daai fliek op ons gehad het. Ons is absoluut mal daaroor. Ons kyk dit altyd wanneer ons die kans kry. Second Hand Lions. Ek weet nie of dit op Netflix of waar mense dit sal kry nie. Maar daai fliek het ook vir my laat besef, jy weet, lewe jy of lewe jy regtig? Want 'n avontuur is juis 'n ding waar baie kan verkeerd gaan. Dit is juis 'n avontuur is iets waarop jy gaan waar jy weet, dinge gaan nie volgens plan nie, en dan leef jy regtig. Julle, en ja, so daar's nog baie dingetjies wat ek julle kan vertel, maar ek sal iets moet oorlos om in my boek te skryf. 'n Verrassing of 2, as ek dit so kan uitdruk. Maar baie dankie. Ek het die video-uitsendings baie positief ervaar. En ek dink, ja, ek gaan dit mis om vir julle al hierdie goed te vertel. Maar dan kan ek nou my tyd aan my boek spandeer. En ja, van die res sal ek julle verder in my boek vertel.